Goeiedag en baie welkom hier saam met ons oor die dag voor Kersfees. Waar ons kyk en sê dankie dat Jesus aarde toe gekom het en persoonlik met ons kom praat het. En ons hanteer die woorde van Jesus baie persoonlik in hierdie tyd. Kom ons gaan kyk Johannes 6 vers 40. Hy sê dit is die wil van my Vader dat elkeen wat die Seun sien en in hom glo, die ewige lewe besit. En ek sal hom op die laaste dag opwek. Ons het nou die laaste twee dae of so gesien, dat Jesus sê, ek het nie gekom vir my eie wil nie, maar vir die wil van die Vader. En dan sê, wat is die wil van die Vader? Dat allemaal gered sal word, en dat allemaal opgewek sal word op die tweede, ach, op die laaste dag. En dan sê hy, hoe word jy opgewek? Hoe word jy gered? Hoe kry jy tweede kans? Jesus sê, dit is wanneer jy in die Seun glo. Dit is wanneer jy in Jesus glo. So, die antwoord is, Jesus kom om mense te red, maar Jesus is die redder. Die Vader wil hy ons met hemel toe gaan. Ons kan net hemel toe gaan deur Jesus. Nie deur goeie dade nie, nie deur die wet te onderhou nie, nie deur klomp reëls of godsdienst van kerk te volg nie. Hy sê, elkeen wat die Seun sien en in hom glo, hy sal gered word. So is die vraag, het jy 'n verhouding met Jesus, dis hoe die Vader jou gaan red. Dis wanneer Jesus die straf gedra, die prijs betaal het. Dis wanneer jy jou sonde bely het en vir Jesus gegee het, dat jy kan glo, jy gered sal word. Kom ons sê dankie vir die goeie nuus, hierdie evangelie boodskap, wat môre op Kersdag weer geselebreit word in ons land. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie dat U wil van die begin af was, dat ons gered kan word. En U wil was van die begin af, ons sal gered word, deur Jesus. Jesus wat die prijs vat, die straf dra, die pak slaaf vat vir ons sonde. Dankie Jesus dat U dit gedoen het. En elkeen wat nou in Jesus glo, het die ewige lewe. Dankie vir Kersfees, Here. Dankie vir die goeie nuus in Jesus naam. Amen. Onthou ook môre ons spesiale Kersdiens. Jy kan hom stream op die app, op die internet, op ons webtuiste, op YouTube. Stream die diens saam met ons en wees deel van die Kersfees celebrations. Goed gaan, sien jou weer.